Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier in Johannes 15 en ons het kyk na Jesus wynstok en ons is die loot en ons dra vrug en die Vader is tevrede wanneer ons meer lief het en meer vrug dra. En dan sê Jesus, en wat sal die wêreld se reaksie wees? Wat sal ander mense se reaksie wees as hulle al hierdie goed sien? Kom ons kyk, Johannes 15:9, hy sê, as julle my getrou volg, sal die wêreld God werklik raak sien vir wie hy is. Hierdie is groot woorde, mense. Jesus sê, wanneer ek en jy een is, en die Vader en julle een is, en ek is die wynstok en julle is die lote, en julle dra vrug deur my, en ons het hierdie intieme verhouding, weet jy wat sê hy? Hy sê, die wêreld sal die Godheid binne in jou, in my, raak sien. Ek weet nie van jou nie, ek hou nie van hierdie verantwoordelikheid nie, dis te groot. Maar dis die genade wat ek en jy kry. Ons verkondig sy heerlikheid. Ons verkondig sy eer. Ons weerspieël hom aan 'n gebroke, stikkende wêreld. Wanneer ons in 'n noue verband, 'n verhouding met hom bly, wanneer sy lewe deur ons vloei, wanneer sy genade, sy liefde deur ons vloei, dan beleef, dan sien die wêreld iets van die Godheid binne in jou, binne in my. As mense vra, waar is God? Dan moet die kerk eintlik kan antwoord. Hier by ons, in ons, saam met ons, deel van ons. Ons verteenwoordig die Godheid hier op aarde. Kom ons bid vir daai genade dat ons 'n beter job sal doen, hè? Dat die wêreld meer van Jesus, van God, in ons handeling, in ons lewe, in alles wat ons doen, sien. Kom ons bid, Here, help ons om regtig hierdie skrif waar te laat word. Hemelse Vader, wanneer ons in Christus bly, wanneer die Heilige Gees deur ons vloei, wanneer die lewe in ons is, wanneer ons liefhet, wanneer ons beter, mooier met mekaar saamwerk, sal die wêreld die God werklik raak sien. En Vader, dis ons doel. Ons wil net U verheerlik. Ons wil hê die wêreld moet sien wat 'n liefdevolle Vader U is. Geef ons genade, Here. Geef ons hulp om dit beter te doen, Here. Dankie vir die genade in Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou môre ons dienste, jy kan dit op TV kyk en jy kan dit stream, internet, Facebook, al hierdie plekke, volg die eredienste saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.